Goeienaand my boeta en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdag aand en baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid vanaand. Ek hoop julle het 'n goeie dag gehad en dat julle alles kon doen wat julle moes doen. Kom ons sluit hierdie dag op die regte manier af met 'n gebed of wat sê ek. Vader, verskriklik dankie dat ek na U toe kan kom in die lieflike naam. Vader, baie dankie dat U ons gedra het hierdie dag. Vader, baie baie dankie dat U U hand van bewaking oor ons gehou het. Dankie vir alles wat ons kon doen, vir die wat kon rus inkry. Baie dankie, Here. Vader, ek bid vir vanaand. Ek bid vir my boeta en sissa wat kan gaan slaap. Liewe Here, mag hulle goeie rus inkry. Ek bid in die naam van Jesus dat hulle onder die hand van kalmte sal wees vanaand. Liewe Here, ek bid vir rustigheid in hulle harte en in hulle gedagtes. Liewe Here, ek bid dat hulle vrede sal ervaar wanneer hulle slaap, dat selfs hulle drome sal vrede ervaar, dat hulle drome sal rustig wees. Vader, ek bid om hulle te seën met 'n soete nagrus. Vader, vir elke boetie en sissa wat werk vanaand, bid ek om hulle asseblief te seën met krag vir hierdie nagskof. Ek bid dat U hulle sal vul met moed vir hierdie nagskof. Ek bid, Heer, dat hulle so versterk sal wees. En dankie vir die voorbeeld wat hulle stel, dat ten spyte van 'n aandskof, liewe Here, wil hulle nog steeds werk om 'n toekoms te bou en vir hulle families te sorg. En daarvoor eer ons hulle. Dankie, liewe Here. Vader, ek wil ook kom bid vanaand vir elke aktiwiteit wat gaan plaasvind by kerke vanaand. Liewe Here, waar Bybelgroepe, gebedsgroepe en selgroepe by mekaar kom, bid ek dat die boodskap wat gebring gaan word, dat dit deur die Heilige Gees oopgebreek sal word. Dat hierdie boodskap harte sal aanraak. Ek bid dat elke een iets van hierdie boodskap sal kan vat en hulle eie maak. Ek bid in Jesus se kosbare naam, liewe Here, vir Bybelskole wat aangebied word, kursusse wat aangebied word. Liewe Here, ek bid dat die lesing op so 'n vlak gebring sal word dat elkeen dit kan verstaan en dat elkeen iets daaruit sal kan leer, in Jesus naam. Vader, ek bid dat U teenwoordigheid by elke persoon sal wees, elke vertrek sal vul, of dit nou aanlyn is of fisies, in Jesus naam. Ek bid dat die Heilige Gees die atmosfeer vul met net iets wat anders te gaan wees, in Jesus Christus naam. Vader, ek bid dat U asseblief elke boetie en sissa sal beskerm vanaand, dat U asseblief vir elkeen sal veilig hou waar hulle self bevind, in die kosbare lieflike naam van Jesus is dit my gebed, aan U alle eer, lof en heerlikheid. Dankie Vader. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek môreoggend weer vir julle. Tot dan. Mooi bly almal. Totsiens.